Goeiemiddag dames en here. My naam is Amorey Beekman, 'n graad 8 leerder van Hoërskool Bastion. Ek lees vandag vir u 'n Berg Broccoli deur Jaco Jacobs. Eet jou groente, Benny. Maar ma, ek's nie meer honger nie. Groente is goed vir jou, Benny, sê sy pa streng. Benny sug. Daar's omtrent 'n berg broccoli op sy bord. Dit dryf in grillerige, drillerige, poelwit sous. En die spinasie lyk soos iets wat uit 'n monster se neus gegrawe is. "Maak gou, Benny," sê Jenny. "Ons moet 2 uur by professor Fungus wees." Benny trek 'n gesig vir sy tweelingsuster. Hy haat dit as sy maak of sy groot is. Sy is immers net 14 minute en 12 sekondes ouer as hy. Verbaas kyk hy na Jenny. Dis dolleeg. Hoe op aarde het sy al haar groente so vinnig geëet? Van wanneer af hou sy van broccoli en spinasie? Benny skep 'n stuk papperige spinasie op sy vurk. Dit ruik aaklig. Hy druk dit in sy mond. Dit smaak ook soos iets wat uit 'n monster se neus gegrawe is. "Wat gaan julle by professor Fungus doen?" vra die tweeling se pa. "Hy het beloof hy gaan ons help met idees vir ons wetenskapprojek," vertel Jenny. "Solank julle net nie weer iets laat ontplof nie," waarsku hulle ma. Benny en Jenny kyk vir mekaar en glimlag. Professor Fungus is hulle ma se neef. Hy is 'n wetenskaplike. Op die diploma bo kan sy lesenaar staan: Professor Fungustus Platonius Salmonella Langerhans Bunsen van Dyk.